Goeie dag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 2, die hoofkwessie, liefde of selfsug. Die geheel teks is in Jesaja 41 vers 10. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, dankie vir die voorreg om nog 'n les te doen saam met u. Ek vra dat u ons sal seën met hierdie les en dit op ons harte sal skryf, sodat ons dit vir ander ook kan vertel. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Donderdag die 11de April, 'n nalatenskap van liefde. Johannes 13 vers 35 lees soos volg: Hieraan sal almal weet dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. Dan 1 Johannes 4 vers 21: En hierdie gebod het ons van hom, dat hy wat God lief het, ook sy broeder moet lief hê. Liefde was 'n maatstaaf van die Christelike gemeenskappe gedurende die eerste paar eeue. Tertullianus het beweer, Ons was hoofsaaklik deur ons edel liefdesdade gekenmerk. Sien, het hulle gesê, hoe lief is hulle vir mekaar. Een van die grootste openbarings van God se liefde is gedemonstreer toe twee verwoestende pandemies die vroeë eeue rondom 160 tot 260 na Christus geteister het. Christene het na vore getree en aan die siek en stervende bedien. Hierdie pla het tientalle duisende doodgemaak en hele dorpe en stede met skaars 'n inwoner gelaat. Die onselfsugtige, selfopofferende, sorgsame, liefdevolle bediening van Christene het 'n groot impak op die bevolking gehad. Oor tyd het duisende en uiteindelike honderdduisende en toe miljoene in die Romeinse Ryk in Jesus geglo gedurende hierdie twee epidemies. Liefde uitgaande omgee en georganiseerde, selflose sorg vir die siek en stervende het 'n bewondering vir hierdie gelowiges en die Christus wat hulle verteenwoordig geskep. Rodney Stark se The Rise of Christianity is 'n moderne historiese verhaal wat hierdie historiese gebeure in 'n nuwe en verbeterde lig skets. Daarom beskryf hy toe tydens die tweede epidemie die hele Christelike gemeenskap wat nog steeds swaar Joods-Christelik was, 'n virtuele leer van verpleegsters geword het, wat die basiese behoeftes van die lydende gemeenskap voorsien het om te oorleef. Rodney skryf, toe die tweede epidemie op sy ergste was, ongeveer 260 na Christus, het Dionysus in 'n paastydsbrief breedvoerig hulde aan die plaaslike Christene betoon vir hulle heldhaftige verplegingspogings wat hulle aangewend het. Baie het selfs hulle eie lewens verloor terwyl hulle na ander omgesien het. Hy skryf verder op bladsy 82 van The Rise of Christianity: Die meeste van ons Christen medegelowiges het grenslose liefde en loyaliteit getoon deur hulle self op te offer om net aan ander te dink. Sonder om aan gevaar te dink, het hulle die siekes versorg deur in al hulle behoeftes te voorsien en hulle in Christus te bedien. En selfs hulle aardse lewe, saam met die stervendes, rustig en gelukkig verlaat het, want hulle het by ander wat siek was, aangesteek en so die siekte van hulle bure gekry, terwyl hulle alle pyn en lyding goedsmoeds aanvaar het. Wat is die vanselfsprekende boodskap aan ons hier? Hoe kan ons leer om die eie ek te kruisig, sodat ons ook hier dieselfde onselfsugtige gees kan toon? Kom ons bid saam. Ons dierbare Vader, dankie dat U vir ons 'n voorbeeld gee van hoe 'n Christen moet wees. Dankie Here dat die liefde nie van onsself afkom nie, maar van U. Help ons om hierdie liefde te gebruik om die eie ek te kruisig
en so barmhartig en sagmoedigheid te toon teenoor ander en teenoor mekaar. Gee ons die krag om ander te help, soos wat hulle in hierdie tye mense gehelp het. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. Godsryke seën.